Goeiemôre, baie dankie dat u inskakel saam met my op hierdie lekker koue oggend waar ons sit. 'N Voorreg om vanmôre saam met u te kan wees en lekker te gesels so kortliks uit die woord van die Here. Baie dankie vir elkeen wat so trou luister na die boodskappe en baie dankie vir elkeen wat dit so gereeld share. Dit is so goed en so wonderlik om te hoor wat die Here vir mense doen en deur middel van hierdie platform af. Wat my so mooi is in die woord is dat die Here altyd so in gelykenisse gepraat en hy het so in gelykenisse gedeel. En dit is wat dit altyd my so besonders en uniek maak is dat hy daardeur 'n tipe lering vir hulle wil gee of hulle iets wou sê wat werklik waar van waarde is. Alles wat die Here kom doen het op die aarde, het waarde gehad, en hy het waarde kom gee, aan dit wat nie waarde gehad het nie. En die mooiste en die wonderlikste is die feit dat hy vir ons kom sterf het, aan die kruishout van Golgotha, met sy lewe betaal het, sodat u en ek die lewe kan hê, sodat u en ek elke dag voluit kan lewe. Kan lewe met oorgawe, kan lewe tot eer en verheerliking van die Here. Die Here kom en hy skryf 'n gelykenis in Lukas 19. En dan praat hy oor die gelykenis van die ponde. En dan praat hy oor hierdie koning wat na of hierdie persoon wat na 'n ver land toe moes reis om sy koningskap te gaan kry en hy het geld gegee aan 10 diensknegte. En hulle moes hierdie geld vermeerder. Maar dan sê die woord van die Here dat die medeburgers van die land het nie baie van hom gehou nie. En die eintlike woord wat hulle daar gebruik is dat hy dan gesê 'n man het 'n hoë geboorte. Van hoë geboorte het na 'n ver land gereis om vir homself 'n koningskap te ontvang en dan terug te kom. En nadat hy sy 10 diensknegte geroep het, gee hulle 10 ponde en sê vir hulle dryf handel daarmee totdat hy kom. Maar sy medeburgers het hom gehaat en 'n gesant agter hom aangestuur om te sê, ons wil nie hê dat hierdie man koning oor ons moet wees nie. Daar is 'n kort beginsel waaroor ek vanmôre met u wil praat. En dit is die feit wanneer God jou roep en wanneer God jou aanstel, ongeag wie wat sê, is God het nie 'n saak daarmee nie. En ons sien hierso dat hulle het hierdie man gehaat, hulle wou nie gehaat dat hy moes koning word nie. So hulle het mense agter hom aangestuur en na hierdie betrokke plek toe waarna toe hy moes reis om vir hom te sê, luister hierso, ons wil jou nie as koning, ons soek nie hierdie man as koning nie. Ons wil hom nie as koning hê nie. Maar jy sien, wanneer God 'n aanstelling maak, wanneer God jou roep, ongeag wat mense sê, ongeag wat mense beplan, ongeag wat mense doen, ongeag hoe mense probeer om jou ondergang te bewerkstellig, is dat God sal gestand doen aan sy woord en hy sal doen wat hy gesê het. En so dikwels raak ons moedeloos en gooi tou op, maar soos hierdie man het hy seker ook gehoor dat hierdie burgers wil hom nie hê nie, hulle het hom gehaat, hulle het hom nie daar gesoek nie, en dit moes by hom uitgekom het. En sekerlik het hy nie lekker in sy hart gevoel nie, maar omdat hy die opdrag verstaan het, het hy gehoor daaraan gegee en nog steeds toegelaat dat dit wat hom toekom in sy roeping, dat dit tot stand gebring word. En ek wil u vanmôre aanmoedig en vir u sê, dikwels in ons eie lewe gaan dit so, ons word geroep, maar mense misgun jou dit, mense hou nie daarvan, mense is jaloers op jou, mense beplan jou ondergang, en mense sal jou haat, net omdat God jou tot 'n hoër roeping geroep het. En wat is die beginsel? Die beginsel is, God steur hom nie, aan wat daar die mense sê nie, want jy sien, die roeping is onberoulik, maar hy kom terug, na daar dieselfde mense toe, en hy kom eis, verantwoordelikheid,
Wat het hulle gedoen met dit wat hy aan hulle toevertrou het? Dit is die beginsel van die koning kom terug en hy roep die dienstegte en hy sê reg, goed, kom eens gaan kyk wat het elkeen daarmee gemaak. En elkeen kom en hy moet rekenskap gee van dit wat hy gedoen het. Maar jy sien in die begin het hulle allemaal saamgetrek. En dit is wat ons moet verstaan. Ons trek dikwijls saam, ons vorm hier die kliks. En dan sê ons nie, ons gaan dit nie so doen nie, ons doen dit so, want ons hou nie van dit dat so gedoen moet word nie. Maar op die einde van die dag, dan kom God en hy kom eis individuele rekenskap van dit wat elkeen gedoen het. Hy kom eis individuele rekenskap van elkeen van ons oor dit wat hy in ons toe vertrou het. Ek wil even môre vra, God vertrou sekere dinge aan die toe. Wat maak hy daarmee? God vertrou sekere verantwoordelikhede wat hy gegee het, wat hy aan hy toe vertrou. En weet jy wat, dikwels hart op ons weg daarvan. Net soos hier die een man gevat het, en ons sien, allemaal het gekom, en hulle het kom rekenskap gee, maar kom in vers 23, hy sê daar, eindelijk vers 22, 21, excuse toch, hy sê daar so, hy vraag hulle vir die man, wat gebeur en alles, en hy sê daar so, hy sê, want ek was bang vir u, omdat u een strawe man is, u neem weg wat u nie uitgesit het nie, en maai wat u nie gesaai het nie. Toe sê hy vir hom, uit jou mond sal ek jou oordeel, hoor mooi, slechte dienstneg, jy het geweet, dat ek een strawe man is, wat wegneem wat ek nie uitgesit het nie, en maai wat ek nie gesaai het nie, waarom het jy dan nie my geld, aan die wisselaars gegeen. Met andere woorde, waarom het jy nie die talent gevat? Dit wat hy vir jou gee, en dat iemand anders dan daarmee iets maak nie. Ek wil vanmorgen vir jy vraag, wil jy nie maar dit wat God aan jy toe vertrou, wil jy nie dit vat, en daarmee begin hardloop nie, wil jy nie dit vat en begin ontwikkel nie, wil jy nie dit vat en begin woeker daarmee nie, wil jy nie dit vat en verantwoordelikheid vat, vir dit wat God aan u toe vertrou het nie. Want u sien, dit is die kern. God het het aan u toe vertrou, nie aan iemand anders te nie. Mag jy in hierdie dag begin, deur 'n besluit te maak, en te sê, ek gaan nie wacht tot morgen nie, ek begin vandag, want God gaan by my rekenskap kom eis. God gaan vra, dat ek moet terugvoer gee, oor wat het ek gedoen, met dit wat hy my toevertrou het. En weet jy wat, mense gaan jaloers wees, mense gaan kwaad wees, mense gaan opstandig wees, mense gaan allerhande dinge sê, maar op die einde van die dag moet jy dit onthou, het gaan nie oor wat mense sê nie, dit gaan oor wat God sê, wat hy kom eis rekenskap van jy af. Mag jy 'n geseënde dag hê, mag dit die begin van iets niets in die lewe wees, mag jy werklik hierdie dag uitgaan en 'n verskil maak, en mag jy God eer, ek eer die Here, ek groet die, na die mooie naam van Jesus, tot ziens.